Ek het nog altyd geglo in die beskermende hand van Jahwe. Nog altyd. Ek het nog altyd geglo dat Vader beskerm, hy red, hy bewaar, hy behoed ons. Ek het dit nog altyd geglo. En ek het eendag 'n ervaring gehad en ek wil dit met jou deel en daarna wil ek vir jou hierdie amazing skrif gee wat Vader vandag op my hart kom plaas het om vir jou te gee. 'n Hele klompie jare terug, ek was jonk geweest, nou is ek in 'n rooftog. En in hierdie rooftog en ons is 3 mense wat beroof word en onder andere is daar 'n dame saam met ons. En ons word beroof en dit was in die aand gewees en jy kon onmiddellik agterkom dat die atmosfeer verander. En ek kom agter dat hierdie mense gaan ons vandag doodmaak. En ek kom agter dat ewe skielik is daar 'n shift. Ewe skielik is daar dinge wat besig is om te gebeur by die rooftog waar hulle ons besig is om te roof. En daar's manne met vuurwapens en ek ervaar dit, ek beleef dit. En op daai oomblik, toe kom ek agter, maar vandag gaan ons lewens verloor. En ek sak my kop en ek bid by myself en ek roep uit na die lewende God en ek sê, Vader, help ons. En op daai oomblik vang die hoek van my oog, vang dit iemand wat afloop langs die palisade wat hulle ons een kant toe gevat het om ons te roof. En ek tel dit op by die hoek van my oog en iemand loop daar en ek sien dis iemand met wit klere, wit pak klere. En daai persoon loop af by die palisade en ek kom agter maar is 'n nie blanke persoon en hy begin met hulle praat in hulle taal. En hierdie manne wat ons besig is om te roof, se fokus is ewe skielik op hom en ek sien dit en ek kyk na hierdie ouens en ek kyk weer terug na hom en toe ek weer kyk, toe hardloop hierdie ouens wat ons besig is om te roof. En toe ek weer kyk, dis hierdie man met sy wit pak klere, toe is hy weg. En ek besef toe daai aand wat werklik waar gebeur het. En ek besef toe dit was 'n wonderwerk gewees van die lewende God om my te beskerm, om my te behoed en te bewaar, en die wat saam met my was, sodat geen leed aan ons gedoen kan word nie, sodat ons nie ons lewe kon verloor het nie. En ek kom by hierdie teksvers vandag, wat ek vandag met jou wil deel. En ek wil hê dat jy hierdie sal deel maak van jou lewe, van jou alledaagse lewe. Net soos wat jy Psalm 91 deel maak van jou lewe, waar jy skuil onder die vlerke van die Almagtige, want jy hierdie gedeelte ook deel maak van jou lewe. Nou luister wat sê die woord in die boek van Psalm 34 vers 8. Hy sê dat die engel van Jahwe, wie is die engel van Jahwe? Net so terloops. Wie is die engel van Jahwe? Die engel van Jahwe is die gemanifesteerde teenwoordigheid van Yeshua, ons verlosser en saligmaker. Hy het al gemanifesteer in die Ou Testament, waar die engel van Jahwe aan soveel mense kon verskyn het. En die engel van Jahwe, luister wat sê hy? Hy sê dat die engel van Jahwe trek 'n laar rondom die wat hom vrees en red hulle uit. Is dit nie pragtig nie? Is dit nie amazing nie? Dat Yeshua self trek 'n laar rondom jou. Wat 'n laar is dit? Dis 'n laar van beskerming. Dis 'n laar van engele wat jou behoed en bewaar en beskerm, sodat daar geen letsel aan jou lewe kan kom nie. En ek wil hê dat jy dit moet verklaar elke dag. As jy in die môre opstaan en voordat jy by die huis uitgaan, dan moet jy dit verklaar in jou lewe. Ek onthou, ek het groot geword. Ek het groot geword met die wete dat daar is krag in die bloed van Yeshua. Ek het groot geword as 'n jong seun, as 'n tienerseun, waar ek geglo het en ek het geweet dat die lewende God beskerm. Dat selfs toe ek Vader nie gedien het nie. Ek het geweet, want ek het so groot geword, ek het groot geword met die wete dat God is 'n realiteit. Ek het groot geword met die wete dat Vader beskerm en behoed en bewaar. Dat selfs toe ek nog ongered was, die oomblik as ek in 'n voertuig klim, dan begin ek by myself te bid en sê, Vader, ek bid dat U my sal beskerm en ek vra dat die bloed van die lam oor my sal wees en my nou sal beskerm en behoed en bewaar. En ek het hom nie eens gedien nie.
Want ek het net besef die grootheid, die krag daarvan, van Vader se beskermende hand. En hy wil sy beskermende hand vandag aan jou ook kom openbaar. So verklaar dit elke môre as jy opstaan. Verklaar dit elke dag voordat jy jou kop op die kussing neerlê. Dan verklaar jy hierdie gedeelte: Vader, ek verklaar vandag dat die engel van Jahweh 'n laar rondom my sal trek, want ek vrees U. En dan weet ek dat U sal my uitred. Halleluja. En mag hierdie deel vorm van jou lewe. En mag jy net Vader se bonatuurlike hand van beskerming en se bewaring vandag ervaar. En ek verklaar vandag, oralste waar jy beweeg, dat Vader se hand van beskerming met jou sal wees. Maar hier kom die belangrike ding, dat jy hom sal vrees. Jy hom sal vrees. Dat jy hom sal dien, dat jy hom sal eer. En dis tog wat die woord sê, en hy sê in die boek van Psalm, hy sê, roep my aan in die dag van benoudheid, en ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. So as jy Vader eer en jy dien hom in gees en in waarheid en jy vrees hom, dan weet ek Vader sal jou uithelp. Hy sal jou red, hy sal sy hand van beskerming oor jou hou. Hy sal 'n laar rondom jou sit sodat jy geen skade sal ontvang nie. Halleluja. Dis wat ek vandag met jou wou gedeel het op hierdie pragtige Dinsdag. So mag jy vandag net Vader se hand van beskerming ervaar en beleef op jou lewe. Van my kant af, Rian Abri, wees geseënd. Tot volgende keer. Shalom.